Nou ja, my volgende gas is net 13 jaar oud, maar staan kop en skouers bo sy maats uit. Letterlik. Ek gesels nou met Corné Kloete wat reeds 1,98 meter lank is. Baie welkom hier by ons in die ateljee. Ja. Hoor jy, is dit 'n gesukkel vir jou ook om die regte bed te kry? Ja, nee, soms is dit om ja. Extra length, extra length. My voete hang gewoonlik af van die beddens af, so. Luister maar, jy het nou klaar gemaak met graad 7. Sê vir my, sien jy uit na die hoërskool? Ek sien uit, dis maar ook bietjie stresvol, jy weet mos, jy het mos daai stres en alles, maar ja, dit is lekker. Ons is nou juis besig al met ontgroening by Eldoraigne. So ja, maar ek sien nogal uit vir dit. Ek sien uit vir die hoërskoolloopbaan en alles wat gaan gebeur en die nuwe vriende en goeters. So. Almal gesels natuurlik oor jou lengte. So wat is die snaakste ding wat mense al vir jou gesê het? Die een wat ek die meeste kry is, hoe is die weer daarbo? Maar ek het al dit al so baie gehoor dat ek my eie comeback gemaak het en vir hulle sê, hoe is die weer daaronder? Want die weer hier goed is verskriklik warm. Ja, veral met hierdie, of as dit reën, dan sê ek ja, nee, er is baie reënerig. So, hoe is die weer daaronder? So ja, maar dit is dis die een wat ek die meeste kry. Ek dink nie ek het al, of as ek al ander gekry het, het ek dit vergeet. So. Sê vir my, wat is die voordele daarvan om so lank te wees? Baie belangrik, jy kan goeders van hoë rakke afhaal. Ja. En jy kan ook soos help om ander mense te beskerm, veral soos teen boelies, want boelies is verskriklik bang vir my. Almal is bang vir my. So ja, maar is maar net lekker om mense te help, soos veral want my naskool tannie, Jos het my gewoonlik gevra, en haal gou die gordyne asseblief af, of kry jy hierdie uit die rakke uit, of iets soos dit. So ek kan dink dit is baie lekker vir die mense wat so met jou te doen kry. Ja. Is dit ook waarom jy daarna verwys as jou superpower? Ja, dit is nogal. Maar meestal die boelie gedeelte, dat ek kan opstaan teen hulle, maar so ja. Nou, ons gaan nou 'n speletjie speel, né? Ek gaan nou my twee mede-aanbieders vir Haas en vir Pieter nooi om saam met ons te kom speel. So ons gaan nou hierdie kant toe met beweeg. Reg. Hallo. Ross, is jy gereed hiervoor? Ek kom wys my wat moet ons nou doen. Want ek weet ek gaan verloor. Pieter staan hier met, ek weet nie, hy wil nou weer kroek. Hoe gaan die speletjie werk? Goed, so die speletjie werk so. Hy wou reeds al op 'n leer teen 'n leer opgeklim het om te kan byhou met die lengte. So ons gaan nou hierdie sticky notes gebruik. Okay. Hallo my vriend. Ons het die stel dit. So hoe dit werk is, ons gaan elkeen 'n sticky note vat. Ek gaan dit vir julle gee en dan gaan ons kyk wie sinne is die hoogste. Pieter? Ek wonder. Ja. Staan net vir 'n oomblik so een kant. Ja, gaan ek nie 'n leer nodig hê. Ek gaan dit hulle nee, eers doen, want ons weet mos nou wat hier gaan gebeur. So, julle moet dit hier teen hierdie paneel plak. En ek het die hoogste hakke aan vandag. So, ons kyk. Hier. Daar. Mag ek spring? Nee. Maar jy kan maar spring. Spring maar. Okay. Ja, maar ek is bang. Moet net hierdie stel omspring nu. Hey! Goed, ek weet ek gaan verloor, so kom ons gee vir jou beurt. Moet ek probeer? Dis die vraag, dis die vraag. So. Oh! Hier kom Elsa. Okay, Els. Dit het nie gehelp nie, maar ek moet sê, Pieter. Nee, maar ek onthou ek het gehop, geef my nog enetjie as ek net op my voete staan en kyk waar ek uitkom. Kom ons kyk, wie wen tussen jou en Roz? Nee, het jy op jou tone gestaan? Ja. Waar is hy? Ag oom, kon maar net op oom se tone gestaan, hy is nie ver bo met die spring nie. Ja, jy sê. Probeer ek iets sê. Ja, oom. Ek gaan my leer vat en verder leer. Sê net bietjie vir ons, net voordat ons afsluit. Neem jy deel aan iets soos hoogspring? Nee, ek kom van my ma se gedeelte. Sy was, my tannie is nou weer by die hoogspring en goeie soos dit, maar my ma is diskus en gewigstoot. Ja. So ek het my ma se voetstappe gevolg met gewigstoot en diskus, waar ek klaar een van Eldoraigne, ek sal sê ek is een van Eldoraigne se beste atlete, diskus en gewigstoot gooiers, of meestal diskus. Ja. Ek weet nie veel van die gewigstoot nie, maar so, maar ek is nie veel, ek hou nie baie van hoogspring nie, dis nie, lyk nie vir my lekker nie, en ek is bang ek beseer my rug, so ja. En net om jou af te sluit, ek wil net vir julle sê, ek het 'n voeltjie oorvluit van die grootte van sy skoen. Sê net vir ons. Ek dra 'n size 13. Op 13. Pieter, Is hy nou jy? graad 8? Ja. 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 Watter matriek gaan vir jou sê, "Hey, Rofie, Daar's nogal 'n Paar. Hulle sê vir my nogal, ja nee, jy lyk maar baie kort vandag. So. Wel, dis ongelukkig al waarvoor ons tyd het, maar net soos Corneille gereed maak vir eerste dag van hoërskool, so maak ons gereed vir die res van die program.